Uit watter tronk het oud-president Nelson Mandela op 11 Februarie 1990 as 'n vry man gestap? Is dit A, Polsmoor, B, Robben Island, C, Victor Verster of D, Zonder Water? Ek dink almal onthou daai nuusbeelde, né? Wel, ek toe nie, ek was 1 jaar oud gewees op daai stadium. maar ek meen natuurlik, hy was 27 jaar op Robben Island gevangene gewees. Ek weet nie of ek hierdie moet noem nie. Ek het ontsettend baie Leon Schuster musiek geluister toe ek 'n laaitie was. Een van sy songs is Flatwheel de Klerk. En daar's lirieke in hy song wat hy sê, "It's not bloody fair, let's unlock the doors of the Victor Verster." Dus daar is my redenasieproses, of het my nou help of nie, weet ek nie. Hulp van Schuster, dit sal die eerste keer wees vir ons. Terloop sy neefie, Johan, is een van my beste vriende. O. Oh. Ja. Ek meen, ek sou natuurlik die aard van die saak sê, Robben Island, as die vraag net aan my gestel was. Maar die feit dat Victor Verster daar is, gooi my nou vreselik af. So ek dink ek wil dalk maar eerder al hulplyn op hierdie ene gebruik. OK, wat wil jy doen? Wel, as ek nou 50-50 vat, dan sal die natuurlike moontlikheid dat ek met daai twee oorsit en dan help het my niks nie. Ek is redelik seker die gehoor sal hierdie ene ken. So ek sal my vertroue in hulle plaas. Ek wil asseblief die gehoor vra. Ons kan dit doen.